Goeiemôre, baie welkom by Agape, die klein gemeente met die groot, groot hart. Geloof wat die oog van die koning vang. Of miskien moet ons sê, ongelooflike geloof. Ons gaan vandag praat oor daai geloof wat die oog van jou koning vang, dat wanneer jy bid, dat jy weet met vertroue, dat daai gebed verhoor gaan word. Het die lewe al jou vertroue geskit? Was jy al op die plek waar jou mooiste drome en die grootste nagmerrie ontaard het? Was jy al so ontnigter in die lewe, dat jy letterlik die vrees in jou hart kon reik? Nou, vandagse woord is dan jou woord. Daar was 'n vroukie met die naam van Virginia Woolf, en sy het eendag gesê, "The eyes of others became our prisons, their thoughts our cages." Daai woord prison praat van in die Engels het ons woord shame of skande of skaamte. En baie keer wanneer ek en jy onsself sien deur die oë van ander, dan sien ons onsself in 'n tronk van shame. The thoughts our cages. Cages praat van potensiaal en baie keer dink of ons of ons besluit wat mense of die Here van ons dink en dan bepaal ons ons eie potensiaal. In die ou dae was daar 'n man met die naam van Sias Reyneke en hy het 'n liedjie gesing met die naam van Spreukies. En op 'n stadium in die liedjie het hy gesê, "Ek wens jy kon jouself deur my oë sien." Kyk jy dalk vandag na jouself deur die verkeerde oë? Of moet iemand vandag vir jou sing, "Ek wens jy kon jouself deur my oë sien"? Iemand praat oor die radio hierdie week en die vrou sê die volgende ding wat my hart nogal aangegryp het. Sy sê, "Ek wens ek kon die mens wees wat my troeteldiere dink ek is." Wil dit weer sê, "Ek wens ek kon die mens wees wat my troeteldiere dink ek is." Want ons troeteldiere dink altyd die beste van ons. Of is jy dalk vandag op die plek waar jou omstandighede 'n hok geraak het, wat jy inhok, wat jou vashok, wat maak dat jy nie kan uitstyg en glo soos jy wil glo nie. In die Bybel lees ons 2 keer dat Jesus verbaas was. En elkeen van hierdie 2 kere te doen gehad met die geloof van mense. En ek wil vandag diep ingrawe in hierdie tema van geloof en diep ingrawe in jou hart. Kom ons kyk na die eerste keer wat Jesus verbaas was. Jy sien, 'n hoofman stap na Jesus toe en hy sê, "Here, maak asseblief my slaaf gesond, my slaaf is siek, en ek weet, u kan dit doen." En Jesus sê vir hom, "Is reg, kom ons gaan, kom ons maak jou slaaf gesond." En dan gee hy 'n antwoord, wat Jesus verbaas. Lees saam met my uit Matteus 8 vers 8. Hy sê, "Here, ek is nie werd dat u onder my dak inkom nie, maar sê net 'n woord, en my slaaf sal gesond word." Vers 9, "Want ek is ook 'n man wat onder gesag staan, met soldate onder my bevel. En vir een sê ek gaan en hy gaan, en vir die ander een sê ek kom en hy kom, vir my slaaf sê ek doen dit en hy doen dit." En hierdie man trek 'n lyn, en ek dink dis die ding wat Jesus verbaas het, dat 'n mens hierdie ding kan klik. Hy trek 'n lyn tussen gesag en geloof. En ek wil vandag vir jou sê, daar's 'n lyn tussen die gesag waaronder ek en jy staan en die geloof wat manifesteer in ons hart. Hierdie man sê, "My slawe luister nie as gevolg van wie ek is nie, maar as gevolg van wie ek verteenwoordig." Dink bietjie daaraan as jy te vinnig gery het in die straat en die verkeerskonstabel spring voor jy in en hy sê stop en dan hou jy stil en jy hou nie stil oor die man nie, jy hou stil as gevolg van die uniform wat hy aan het. Want hy uniform praat van sy gesag, hy verteenwoordig die regering en as jy nie jou boete gaan betaal nie of as jy boer om ry, gaan jy moeilikheid hê. "My slawe luister nie as gevolg van wie ek is nie, maar as gevolg van wie ek verteenwoordig." Wie verteenwoordig jy vandag? Want dit bepaal of jou omstandighede na jou gaan luister. Met ander woorde, geloof fokus dis nie na binne nie. Geloof fokus na buite. Wanneer ek beter wil glo, help dit ek kyk meer na binne nie, ek moet na buite kyk. Nie as gevolg van wie ek is nie, maar as gevolg van wie hy is. En dit is wat kyk na buite beteken. My geloof groei nie omdat ek goed is en amazing is en die regte dinge doen en die wet nakom nie. My geloof groei
as gevolg van wat hy gedoen het, nie as gevolg van wat ek doen nie. Jy sien, as ons na ons eie vermoes kyk, sal ons nooit kan glo nie. Want as jy werk, soos ek werk, dan is al min kere wat ek in my eie oë goed genoeg is. Baie kere as ek na myself kyk en dink ek kon dit beter gedoen het, of dit anders gedoen het. Nou, hoekom was Jesus so verbaas oor hierdie man sy geloof? Hy was nie eens 'n Jood nie, inteendeel, hy was 'n Romein gewees. Hoor wat sê Matteus 8 vers 10. Toe hy dit hoor, was Jesus verwonderd. En hy het vir die wat hom volg gesê, ek sê vir julle, by niemand in Israel het ek so 'n groot geloof gevind soos by hierdie Romein nie. Met ander woorde, wat het hierdie geloof in die hart van hierdie man anders gemaak as dit wat Jesus gesien het tot op daai plek? Die geloof was nie in die hoofman se gedagtes nie, maar dit was in die hoofman se dade. Hy het verder gegaan as net om te dink, Jesus gaan my gesond maak, en hy het dit in dade omgesit. Hy het gesê, Jesus, my geloof in u is so groot, dat ek vandag vir u sê, u hoef nie eens te kom en hande op te lê nie. Al wat u hoef te doen, spreek net 'n woord, en dit sal gebeur. Ek wil dit opsom, deur te sê, dat geloof leef, en nie doen. En dis dalk die belangrikste woorde, wat jy vandag kan hoor. As jy 'n groot geloof het, 'n geloof, wat berge skuif, as jy wil hê, jou berge moet jou stem ken, en hulle moet luister as jy praat, onthou sê as 'n lyn tussen gesag en geloof, as jy wil hê, jou omstandighede, moet die gesag in jou stem hoor, weet dat geloof, leef in die doen. Ek glo die vinnigste manier, om jou geloof te laat groei, is om te begin doen. En jy kan klein begin, jy hoef nie groot dinge eers te doen nie. Glimlag vir die dag as jy môre opstaan. Gaan môre as jy in die strate loop en saai net 10 rand in iemand se lewe wat dit nodig het. Miskien moet jy dalk net jou maat, jou lewensmaat, se hand vashou vir 'n slag. Die eerste keer hoekom Jesus verbaas was oor 'n Romeinse geloof, was want geloof was in die doen. En ek wil vandag vir jou sê, as jy daai geloof wil hê wat jou lewe omdraai, wat jou omstandighede omkeer, begin om by die plek te kom, waar jou geloof in jou doen is, en nie in jou dink nie. Die doen is belangriker as die dink. George, wat doen ons? Ons doen wat ons voel, die Here sê vir ons. En ons weet nie altyd 100% wat sy wil is nie. Niemand van ons kan sy wil hoor perfek Jota en titel korrek nie. Maar ons doen wat ons glo, hy vir ons sê, en hy vir ons wys. Die tweede keer, wat Jesus verstom was, lees ons in Matteus 6 vers 3. Jy sien, Jesus het gekom in Nazareth, en hy het in die sinagoge, het hy vir sy mense, want dis die dorp waar hy groot geword het, het hy gelees die profesie van Jesaja, wat gegaan het oor die Messias, wat eers sou kom. En hy het dit gelees as die Messias. En toe, het die mense 'n reaksie wat hom verstom het. Nou die eerste keer was ons verstom oor die groot geloof van hierdie Romein. Die tweede keer was Jesus verstom oor iets wat sy eie mense gesê het. Hoor wat sê Markus 6 vers 3. Is hy dan nie die skrynwerker, die seun van Maria, die broer van Jakobus, Joses en Judas en Simon nie? Woon sy suster dan nie onder ons nie? En hulle het aanstoot aan hom geneem. Vers 5, en hy kon nie 'n enkele kragtige daad daar verrig nie, behalwe dat hy 'n paar siekes gesond gemaak het, deur hulle die hande op te lê. Wat 'n vers, as gevolg van die mense se opinie oor die seun van God, was sy hande vasgebind en hy kon nie wonderwerke doen nie. Opinies sluit ons geloof oop en toe. Hoor wat sê vers 6, en hy was verbaas oor hulle ongeloof gewees. Aanstoot is altyd 'n reaksie op ongeloof. Gewoonlik het ons ongeloof in die motiewe van iemand. Baie keer as ek nie jou motiewe vertrou nie, of jy vertrou nie my motiewe nie, dan neem ons aanstoot teenoor mekaar. En ek wil vandag vir jou vra, het jy al aanstoot geneem in die Here se goedheid? Of is jou hart geanker in sy goedheid?
is daar 'n anker in jou hart wat sê my geloof gaan werk nie as vorm wie ek is nie, maar omdat hy 'n goeie God is. Psalm 13 vers 6 sê: "Maar ek op u troue liefde vertrou ek." Hy woordjie vertrou is dan baie naby aan die woordjie glo, nê? "Maar ek op u troue liefde vertrou ek. My hart wil juig oor u verlossing. Ek wil vir die Here sing omdat hy aan my goed gedoen het." Waarin was hierdie hoofman, hierdie Romein, se geloof geanker? Die hoofman waaroor ons net nou gepraat het, het geglo as gevolg van wie Jesus was. Sy eie mense het aanstoot geneem as gevolg van die feit dat hulle familiaar met hom was en hom geken het en gedink het hy is maar net een van hulle. Nou, wat gaan in jou en my hart aan? Jy sien, Jesus het nooit mense uitgenooi om te glo nie. Hulle het hulle uitgenooi om in hom te glo. So geloof het altyd 'n objek, iets waarin ons glo. Ons glo nie altyd my geloof gaan werk omdat ek goed kan glo nie, want dan glo in ons vermoë om te glo. En ons by die verkeerde objek beet. Maar om in hom te glo. Sy goedheid is die ding wat die verskil maak. Nou hoekom maak Jesus homself die objek van geloof? Jy sien, ek en jy het eers die rede wat ons moet verstaan, hoekom hy aarde toe gekom het. Jy sien, Jesus het aarde toe gekom. Ek weet, om ons te kom verlos, maar hy het ook aarde toe gekom om die natuur van die Vader vir ons te wys. En wat kom doen ons koning? Hy maak mense gesond, hy wees goed vir mense, hy leer hulle, hy wys hulle die weg, hy gee vir hulle vryheid. Eendag loop Jesus 'n blinde man raak. In die oomblik toe hy en hierdie blinde man mekaar raakloop, sa 'n klomp mense om hulle. En die mense om hulle vra: "Jesus, wie het gesondig? Hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore was?" En dis presies hoe ek en jy werk. Wanneer daar dinge verkeerd gaan in ons lewe, vra ons altyd: "Wie het gesondig? Het ek fout gemaak? Het ek die Here kwaad gemaak?" En net daar duik ons geloof, want ons hou op om in sy goedheid te glo. Johannes 9 vers 3. Jesus het geantwoord: "Nog hy, nog sy ouers het gesondig. Maar dit het gebeur, sodat die dade van God in hom geopenbaar kan word." So Jesus sê, hierdie man het nie gesondig nie, sy ouers tog nie sonde gedoen nie. Hy is blind gebore, sodat God se grootheid in hom geopenbaar gaan word, wanneer ek hom gesond maak. Met ander woorde, jou foute is nie 'n diskwalifikasie vir jou geloof nie. En baie keer dink ons, die Here behoort my nie te hoor nie. Hy behoort nie my gebed te verhoor nie, want ek het soveel foute in my lewe. Ons weeg onsself en ons sê, nee George, ek bevind jou te lig. Die werklikheid waarin jou geloof geplant word, is Jesus en die werk wat hy gedoen het. Dis die anker van ons geloof. Dis die ding wat maak dat ons geloof nie wegdryf nie, die werklikheid van dit wat hy gedoen het. Nou ek wil, voordat ek verder aangaan, wil ek vir jou sê, wil jy nie ook die nuus vertel van dit wat Jesus vir ons gedoen het nie? As jy dit wil doen, register asseblief op hierdie YouTube video en stuur dit vir almal jou vriende en jou vyande en help ons met 'n muisklik, kan jy help om die goeie nuus uit te dra. As jy ons wil ondersteun, gaan na agape.co.za en dra by ons gemeente, sodat ons 'n groter voetspoor in ons land kan hê. En hierdie nuus kan uitdra, sodat die mense kan weet, hierdie is 'n koning wat hulle kan vrymaak. Nou wil ek kom by die laaste vraag. Wat maak die fontein van geloof in my lewe oop? Wat sluit geloof hier in my hart oop, dat dit soos 'n fontein net kan uitspuit? Kom, ek vra eers, wat is die geldstelsel van verhouding in jou lewe? Jy al agtergekom, wat hou verhoudings in jou lewe en in jou kring in stand? Die geldstelsel van verhoudinge is vertroue. Dit is bitter belangrik. Vertroue is hierdie fondament van geloof. Wat was die ding wat Adam en Eva gebreek het in die tuin van Eden toe hulle gesondig het? Vertroue. Die Here se vertroue in hulle,
Hulle vertroue in hulle self, hulle vertroue in hom, al die vertroue was gebreek in een oomblik. Johannes 1 vers 1, ken ons allemaal, dit sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En die woord het vlees geword, en onder ons kom woon. Met ander woorde, hy sê die woord was God, en hy woord het vlees geword, en onder ons kom woon. Met ander woorde, Jesus is die woord, wat onder ons kom woon het. En jy sien, God is gees, maar God het 'n vlees nodig gehad om sy natuur vir ons te kom wys. En daarom het hy sy seun gestuur. Sy seun, die woord, het hy gestuur om vlees te word, om een van ons te word, om sy natuur, hoe hy dink, hoe hy doen, vir ons te kom wys. Ons geloof bring dit wat in die geestelike dimensie is, grond toe. Net soos ons God wat gees is, grond toe gekom het en 'n vlees geword het, net so wanneer ek en jy in dit glo, en glo in dit wat hy gedoen het, dan bring ons geloof, dit wat daar bo in die geestesdimensie is, grond toe en ons gebede word verhoor. Die Here sê, die dinge wat ek beplan vir julle moet aarde te kom, bid my wil, sodat ek vir julle kon doen en net daarna sê, wat jy ook al in my naam gaan vra, dit sal ek vir jou doen. Ons geloof bring sy natuur aarde toe. En jy kan deur jou geloof in sy goedheid, sy natuur na jou mense toe bring dat hulle kan sien hoe lyk hy. Baie mense probeer om hulle familie te beïnvloed om Here aan te neem. Moet hulle nie probeer beïnvloed nie, wys vir hulle sy natuur. Met ander woorde, hoe sterker jou geloof, hoe meer van hom sal jy in jou omstandighede sien. Hoe sterker jou geloof, hoe meer van hom sal jy in jou omstandighede sien. Die fontein van geloof gaan oop wanneer ek en jy ophou om op onsself te fokus, maar op sy natuur te begin fokus. Lees die woord, kom by daai plek waar jy sy natuur kan ontdek. Nou wil ek kom by die groot hoe, ek wil vir jou drie hoes gee, drie dinge wat jy kan doen om te groei in jou geloof, in hierdie fontein oop te maak, en die klippe uit hierdie fontein van geloof in jou lewe te kry. Eerste ding, begin om die woord te lees. Begin om ernstig op te neem en te ken wat hy vir jou sê. As die staatspresident sou opdaag by jou huis vandag, dan sal jy waarskynlik elke sin, elke woord, elke komma en elke punt onthou wat hy vir jou gesê het, want hy is 'n belangrike man, en hy het na jou huis toe gekom. Die koning van die konings het aarde toe gekom. Ek en jy mag nie sy woord afskeep nie. Daar is 'n skrif in die Bybel wat sê, geloof is uit die gehoor, en gehoor is uit die woord van God. Met ander woorde, ek kan glo soos wat ek weet. Ek kan glo soos wat ek sien. En sy woord gaan sy beloftes oor jou vir jou wys, en jy gaan kan sien. Die tweede ding, ek en jy moet begin om na ons omstandighede deur die bril van daai beloftes wat ons gelees het, te kyk. Wanneer jy 'n moeilike ding moet aanpak, as 'n belofte wat sê, met my God spring ek oor 'n muur, sê Dawid. Met my God kan ek enigiets doen, enigiets is moontlik, deur sy krag. Begin om na jou omstandighede deur die bril van sy beloftes te kyk, nie deur die bril van die nuus of die mense om jou nie. En dan laastens, weef jou lewe met die gare van die wette van die koninkryk. En ek praat nie nou van die 10 gebooie en die wet wat jy na hom kom nie. Die Nuwe Testament is vol van die wette van die koninkryk. Elke koninkryk het 'n manier waarop dit werk en die herken het uit die woord uit. Iemand vra nou die dag vir my, hoe ken ek die wil van die Here? Hoe hoor ek sy stem? En ek sê vir daai persoon, as jy die wee van die Here ken, sal jy die wil van die Here ken. En die wee van die Here leer ons, wanneer ons sy woord lees, en hom daar ontdek. Dan sal jy die geloof hê, wat die oog van jou koning ontvang. En jy sal jou Jesus verbaas. Nie verbaas oor jou klein geloof nie, maar verbaas omdat jy daai geloof het, soos een Romein, sy soldaat, hy doen geloof, en ek wil vandag vir jou bid, dat jy daai persoon sal wees, wat sal verstaan, om te doen, wat
wat die mikpunt sal hê, wat elke dag sal opstaan en sê, ek wil die oog vang van my koning. Ek wil hê my geloof moet tussen al 9 biljoen mense op aarde sy oog heel eerste vang. En jy gaan verbaas wees oor die krag wat oopgesluit gaan word in jou lewe en in jou gebede. Kom ek bid vir jou. Vader, ek wil elke persoon wat na my luister vandag wil ek seën met 'n geloof wat die oog van die koning vang. Met 'n hart wat gaan inkoop in u woord, sodat ons 'n hart kan hê wat kan sien, want 'n hart wat kan sien, kan glo. Ek wil elkeen wat na my geluister het vandag seën om elke dag hierdie week in te koop in u woord, en daai geloof te wat berge kan skuif. Mag elkeen wat na my geluister het, se berge hulle stem leer ken en begin skuif. Dankie dat u vir ons gewys het dat geloof en gesag het te doen met mekaar. Herstel daai gesag wat ons in Christus het in ons gemoed. En ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Gaan hierdie week in, geniet elke oomblik. Gaan na agape.co.za, daar's nog baie ander dinge wat jy kan leer wat jou gaan help en help ons om die woord te versprei en ploeg in ons gemeente. Ons wil graag 'n sterk gemeente wees wat groot dinge vir hom kon doen. Dankie dat jy geluister het saam met my vandag. En my gebed vir jou elke dag is dat jy sal leef en beef en elke oomblik geniet en voluit geniet. Mooi loop. Sien jou volgende week, selfde plek, selfde tyd.